Neem ons sitplek. Wonderlik. Ursula gaan nou vir julle 'n dingetjie uitdeel en 'n pen gee. Julle het sover net die invulblaadjie. Gaan nou vir julle verduidelik hoe dit werk. Dis bietjie ingewikkeld, dit maak ou die mekaar, maar julle sal kan cope. Dink as almal hulle blaadjies het, sal ek vir julle mooi verduidelik hoe dit werk. Alright, het almal enetjie gekry? Daar sê. As die pen nie werk nie, mag u pen inruil for another one. Jou oë is net verkeerde kant om nou. Altes kan jy ons Israeli toergids se naam onthou? Amada, nee hy nie. Nee, die ander ene. Mike. Toe ons in Israel was, stap ons so by 'n grot af en Mike sê vir ons hier is there is precisely 88 steps to the bottom. 88 steps. En ek dink dit is interessant en ek tel maar toe al die trappies op pad onder toe na hierdie grot in toes daar 92. Ek sê vir hom, it's Mike, I've counted the steps, including the ones you said I should count. There's not 88, there's 92. And he said, yes, but you count it in Afrikaans. Altyd 'n antwoord vir alles. Right, almal het 'n papiertjie gekry. Wonderlik. Hierdie papier voor julle het so van 1 tot en met 54 vrae, so dit gaan 'n klein rukkie vat. Op die heel laaste bladsy sê julle sien is daar 'n kolom met 'n klomp die mekaar nommers 4, 9, 2, 5, 6, 1, 7, 8, 3 en so aan. Hoe dit gaan werk is soos wat ons hierdie vorm gaan invul. Kom ons sê ons vul nou daar by nommer 4 'n 2 in, dan vul ons daar by 4 langs nommer 4, skryf ons dan die 2 en dan gaan ons net die skors so uitwerk. Maar voor ons dit gaan doen, gaan ons gou-gou deur hierdie pathway assessment gaan. Hierdie pathway assessment is maar net om vir ons 'n bietjie clarity te gee wat ons persoonlikheid is wanneer ons die Here ervaar en regtig net in sy teenwoordigheid wil wees. Hier is 'n klomp, ek gaan net so vinnig deur hulle gaan, daar's 9, ek moet seker maak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hier is naturalists, sensates, traditionalists, ascetics, activists, caregivers, enthusiasts, contemplatives en intellectuals. Daar's al 9 goeie mense, is groot woorde. Ek het vergeet as ek 'n huge woorde. Daar is 'n klomp, ek gaan nou vir ons 'n uitbreiding gee van dit en wat dit als beteken. So wat ons nou gaan doen is, hierdie papiertjie voor jou gaan jy merk op 'n skaal van 0 tot 2. As jy glad nie so voel nie, 0. As jy bietjie so voel, 1. As jy 100% voel, dis jy, skryf jy 2. So die eerste vraag byvoorbeeld gaan vra, I feel closest to God when I see him in the needy, the poor, and the sick, and the imprisoned. I feel God's presence most strongly when I am sitting quietly beside the bed of someone who is lonely or ill, or taking a meal to someone in need. You can count on me to offer a ride or volunteer for helping activities. Is dit jy is 100% skryf jy 2 dae, as jy dalk die Here ervaar na ene, is dit 'n 1 as jy glad nie voel nie 0. Yes. Is daar nou 5? Dan het ek 'n ander een. Want die vorige een het gesê 0 tot 2. Soms en anders. Nee, is dieselfde. Laat ek gou seker maak. These score these statements on a scale 1 to 5, with 5 being very true and 1 being not true at all. Record your answers in the box provided. Ja nee, ek het 'n ander een dan weet gehad iewers.
Alright, so 3 is average. So skus. Try to avoid scoring a statement with the 3. Push yourself either a 4 or a 2 instead. Ek dink dis maar net makliker om te tel op die einde van die dag. Ja. Nee, maar ek gaan nou loer, dit pla my nou. Want ek het gelees 0 tot 2. Dit is 'n baie awkward skaal, maar alright. Right, van 0 tot 5, skus van 1 tot 5 kan ons gou-gou begin om invul. Ek gaan nou gou-gou spaak om dit klaar te maak. Is almal reg? Almal verstaan nou 100% hoe dit werk? Voor ons die tabel invul, dink ek kom ons maak eers daai klaar en dan kan ons almal saam begin die tabel invul. Right, nog iemand wat besig is? So 1 of 2. Right, die tyd is ongelukkig verstreke. So, right, nou wil ek gou kyk, wie se hoogste een was gewees die naturalist? 1, 2, 3. 4. Okay, is die naturalist. Wie was the sensates? Wie sin was sensatus? Ek gaan nou maar so Afrikaans vertaal te kan. Die sensatus, wie was dit gewees? Wie sin was dit die hoogste? Niemand. Traditionalist, wie se hoogste is 'n traditionalist? Niemand. Geen dominees nie, okay. Aesthetics, wie se die hoogste is aesthetics? Gaan nou vir julle verduidelik, as jy nie weet nie, maar is ons steeds die hoogste, steek op jou hand. Niemand, alright. Activists, ek dink jy moet jou nou van vooraf invul, hoor. Dan so 'n caregiver, wie se hoogste is 'n caregiver? Waar staan die Patrys? Wel, ek het gedink aan sal nou hier opvlieg soos nog iets. Enthusiast, Ben is ene, per heerlikheid, helfte van die gemeente. Alright, enthousiasties man, lekker. Contemplative, hou van baie dink, wonderlik, daar is een hierso. Okay, intellectuals, die slim manne, hey. Is dit jou hoogste een? Nee, ons soek net jou hoogste een. Is dit, okay, alright. As jy byvoorbeeld die 2 hoogstes 25 is dit verstaanbaar of iets in daai lyn. Alright, so ek gaan gou vir ons lees wat dit beteken. O my suster, dis klein. Okay. Ek verstaan hom so pyn. My hoogste is enthusiast. So, naturalist, kom ons lees gou, who are we? We find God in his cathedral, the outdoors, ander woorde in die natuur. God's first dwelling with us was in a garden in Genesis 2. God will speak to us through creation. Consider our spiritual lessons learned in observing the metamorphosis, a caterpillar encounters in becoming a butterfly. In ander woorde, jy ervaar rarig die liefde van die Here wanneer jy in die natuur is. Ons kyk hierso is 'n klein ding wat sê, what are our pitfalls? Individualism. Jesus spent time outdoors to prepare to go back into the world. We must make sure we are not using creation to escape the duties of following Jesus. In ander woorde, die introverte wat bietjie bang is om hulle self te wys of so, hulle sal liewer daar buite rondloop as om enigiets anders. Spiritual delusion, anything received on a walk with God should not be considered authoritative, but merely advice that must be tested. The Bible is our only sure guide. Satan can provide counterfeit experiences that can lead us astray. And idolizing nature, be wary of the heresy of pantheism. In other words, the worship of nature. It is not true that God is in all of nature or that nature is God. The Bible teaches the earth is the Lord's. Pantheism twists it to the earth is the Lord. Pantheism is a new age philosophy. In ander woorde, pantheism is 'n studie wat sê dat God is die natuur.
En dit is nie so nie. God het die natuur geskape. God is God op sy eie. So ons so 'n naturalist of 'n natuurlikenisme. Ek weet nie as jy Afrikaans die natuurlike humanisme, mense moet pas op vir dit. So, ander woorde, jy voel regtig as jy in die Woltuin gaan ry of in die berge gaan hike of gaan fietsry of so, dan ervaar jy regtig nie die skepping vir Here se skepping, ervaar jy regtig net sy liefde. Ons kan hierdie goedjies as jy hulle e-mail stuur of ons gee en jy wil hierdie Engelse terme lees, kan ons dit vir julle e-mail. Dan het ons die sensates, loving God with senses, met jou sintuie. Is 'n sensate. Dis die enige sensate? Niemand? Alright. Who are we? Some Christians are moved by sensuous worship more than anything else. By sensuous, we are referring to the 5 senses of taste, touch, smell, sound, and sight. When we reduce worship to intellectual assent, we are forced to worship God in crippled existence. Ezekiel feels a wind, sees flashing lightning, hears the sound of wings, and is asked to eat a scroll that tastes sweet. After all this, he sits down, stunned for 7 days. John is overwhelmed by loud trumpet voices, blazing eyes, and sounds of rushing waters as he writes to the 7 churches of Revelation. So hierdie gaan alles rondom jou sintuie. As jy die Here regtig ervaar deur wat jy ruik, as jy in 'n plek instap wat jy ruik en hoe die atmosfeer voel en al daai dinge, dit is 'n sensate. Ek gaan net vir ons gou vinnig die pitfalls lees. Worshipping without conviction or content. Words may be sung with no more emotion than placing an order for a Big Mac. In ander woorde, wanneer jy sing, dan is daar geen liefde nie. Daar's geen uitdrukking van dankbaarheid wanneer jy worship nie. Dit is net daar. Want jy moet dit voel. Exactly, jy moet dit voel. So alles wat jy sing en wat jy doen is maar net van, jy kan net sowel Hansie Slim sing. Dit gaan oor. En as jy worship, ek het so 'n ding gelees rukkie terug van 'n worship leader, hy sê 'n worship leier moet al die songs uit sy kop uit ken. En ek dink, what? Dis 'n paar songs wat ons moet onthou uit ons kop uit. En die drukke onthou. Maar so waarom moet hy sê, as jy worship en jy ken die woorde uit jou kop uit, dan sê jy dit met bedoeling. As jy sing God, you're so good, dan sing jy dit met bedoeling. En kyk, dit is net die moeilikste liedjie om te onthou nie, maar nog steeds. Dit is, jy sê dit en sing dit met passie. Dis nie net 'n blank skoot in die lug nie. Traditionalist, die kom ons by die dominees. Ek grap sommer maar net. Is enige traditionalist is? Tradisie vas. Beteken nie dis 'n slegte ding nie. Who are we? Many write, loving God through ritual and symbol. Who are we? Many rightly fear a form of faith that has no substance, so they stress. Christianity is a relationship, not a religion. We must remember that God invented and sometimes commanded religious practices. Religious practices are the way people embody spiritual truths. Abraham and Moses expressed their faith by building altars. God understands that our reaction to symbols often reveal our hearts and reacting to Him. If we flippant towards symbols, we're often flippant towards, ek weet nie wat die woord is, maar dit klink verskriklik, flippant towards what the symbol represents. In ander woorde, ek dink, weet sommer klaar, what are our pitfalls, in ander woorde, is om so tradisievas te wees, dat dit 'n afgod raak. Om so tradisievas te raak, om te weet, jy moet 'n das dra as jy kerk toe kom, anders gaan jy hel toe. Dis onprofessioneel, jy moet netjies voor die Here wees, jy moet daar so staan, gedassie en geal sy hoekie op, so 45 grade, anders kom my tannie uit met haar waterpas, jy moet, dit is tradisioneel, dit is iets waar jy moet pas op, ek grap nou maar net, maar, baie van ons is lief, as jy 'n traditionalist is, dan is jy lief daarvoor om, kom ons gebruik die nagmaal byvoorbeeld, dis 'n sakrament. Ek meen as jy daar so staan en jy eet daai broodjie en jy neem daai druiwesap,
dan voel jy regtig die teenwoordigheid van die Here in daai sakrament. As jy gedoop word in daai sakrament, as jy daar afgaan en jy kom op, daai amazing gevoel wat jy kry. Ek glo ons almal het iewers 'n hoë nommer by een van daai vrae gekry by traditionalist. Dit is rarig, en hierso ek gaan nog eens lees van hulle. Paul willingly underwent the ritual of purification. The New Testament figures made it clear that no one will be saved through religion alone, but they also made it clear by the example that Christians can be nourished by certain religious practices. En dis die voorbeelde wat ons gebruik het. Maar glo ons almal het een van daai goed wat ons regtig nader aan die Here trek. Aesthetics, loving God in solitude and simplicity. Ek hou van hierdie ene. Ek hou nogals van hom. Dit is nie een van my hoogstes nie, maar ek hou van hom, want my gunsteling vers Psalm 46 vers 10, dit sê, wees stil en weet ek is God. Who are we? Is enige aesthetics, iemand iets wat aesthetics baie hoog het? 1, 2, 3, nog is 'n naturalist. Okay, kom ons kyk gou, who are we? The aesthetic temperament gravitates towards solitude, simplicity and deep commitment. It represents believers who are not afraid of discipline, severity and solitude. In ander woorde, jy is baie gedissiplineerd rondom jou geloof en jou teenwoordigheid met die Here. In ander woorde, jy dit soos prayer warriors, mense wat eenkant sal sit en 'n ding deurbid en met die Here praat en daarso sal sit tot 'n deurbraak kry. Anyone who has been stretched in ministry knows that Jesus really battled over facing the cross, was fought in Gethsemane. He finally won by choosing to be obedient. So hierso het ons daai simplicity, daai obedient te wees. Naturalists might go to a beautiful countryside, and as aesthetic may seek a barren wasteland. In ander woorde, daar moet geen geraas wees. Hulle wil letterlik nie daar so sit en net in die oor van die Here wees en daar so staan. Dit klink dalk snaaks, maar hulle soek net daai blank space waar hulle net niks het wat hulle distrek nie. Hulle wil net daar so wees in daai stilte en die teenwoordigheid van die Here. Ek dink vir ons klomp vollies is dit nogals moeilik. Dan het ons die activists. Hey, wie is al die activists nou weer? Ons almal, was jy nie, ek is nie activist nie, ekskuus, verkeerde een. Jordan, I'm going to read this and I'm going to see if it's true. Who are we? Activists are spiritually nourished through the battle in John 4 verse 34. There's only one kind of person who can fight the Lord's battles in anywhere near proper way. And that is the person who by nature is unbelligerent. Goeie genigtig, Ursula. A belligerent person tends to do it because they are belligerent. Ek weet dus nie wat dit is nie. At least it looks that way. The world must observe that. Hou vas, dan vastig. When we must differ with each other as true Christians, we do it not because we love the smell of blood, the smell of the arena, the smell of the bullfight, but because we must for God's sake. In ander woorde, dit klink nou 'n bietjie kras, maar hierdie mense is nie bang om vir die Here te fight nie. Hierdie mense, as ek in een activist kan dink, dan is dit Ravi Zachariah. Hy is apologist. Apologist of apologetics is die studie van, in ander woorde, as jy ons Christen geloof wil beskerm, 'n prokureer vir ons geloof. Daar's soveel mense in die wêreld, scientists en sulke goed wat sal gaan en uit hulle pad het gaan om Christendom te nail en atheism en so aan. Like, soos God's not dead. So, mense wat apologetics studeer en daarin spesialiseer is gewoonlik activists. Hulle is die mense wat uit hulle pad uit sal gaan om die Here te verteenwoordig en ons geloof te beskerm. Right, die volgende een het ons caregivers. Enige caregivers? Caregivers, die hoogste een caregivers? Ek gaan myne storie laaste. Okay. Who are we? Caregivers, loving God by loving others. Who are we? Caring for others is a prophetic activity. Self-centered creatures that we are, being concerned about others is an unnatural response and provides evidence of a supernatural touch by God. Dis vir my baie mooi daai.
The parable of the Good Samaritan reminds us that attending to spiritual concerns is no excuse for refusing to get our hands dirty. If anyone has material possessions and sees his brother in need, but has no pity on him, how can the love of God be in him? 1 John 3 verse 17. Each of you should look not only to your own interest, but also into the interest of others. In ander woorde, kort opsomming, caregivers, loving God by loving others. Jy is die persoon, jy voel regtig close in die Here is wanneer jy daar by die tak die teer slaan, wanneer jy mense kan bedien en vir hulle bid vir genesing, iemand 'n lift gee werk toe, iemand 'n kospakkie gee, daar voel jy regtig as die teenwoordigheid van die Here, daai intimiteit. Dis dan die patrys. Dit in 'n activist. Enthusiasts. Sê enthusiasts. Wonderlik. Omtrent almal. Ek gaan hierdie een maar mooi moet lees, aangesien die meerderheid van ons daar is. Enthusiasts loving God with mystery and celebration. Ooh. Loving God with mystery and celebration. Who are we? Enthusiasts enjoy celebrating a celebratory worship as well as many of the more supernatural forms of faith. People with this spiritual temperament like to let go and experience God on the precipice of excitement and awe. We worship and serve a supernatural God who manifests himself to us in supernatural ways. In a cynical and depressed world, enthusiasts point towards faith, mystery, and expectancy. When the situation seems impossible, enthusiasts say, now God really is going to move. Amen. Dat klink soos ek daai. Net so, faith family. Ek gaan gou vir ons die pitfalls lees, aangesien dat die meerderheid van ons is. Pitfalls, seeking experiences for experience sake. Beware, many spiritual manifestations are expressly forbidden for a Christian. See Deuteronomy 18:10-12. Be careful to remain true to seeking God rather than searching for new experiences. To demand that God answer all our prayers with a yes is to ask for a omnipotent power without having the benefit of his omniscience or knowledge. Being independent, enthusiasts need to be rooted in a strong church to help them interpret their encounters with God. Wow, that's amazing. Enthusiast, amper klaar. Wat is nou? Contemplative, wonderlik. Contemplative, loving God through adoration. Adoration. Who are we? The contemplative, nigtig is 'n woord. The contemplative seeks to perform the first work of adoring God. God is known as and described as the heavenly spouse in whom all the contemplatives' delight is met. While some seek to serve the Lord, others seek to celebrate him, and still others seek to explain him. The contemplatives seek to gaze lovingly into God's face and be caught up in the rapture of a loving experience, a lover's experience. They want to enjoy God and learn to love him in every deeper ways. Wow, dis baie mooi. A contemplative reminds us that God seeks a passionate love that is so strong it burns all other bonds. See Deuteronomy 7:7 to verse 8 and Psalm 63. They can be misunderstood. Martha, a caregiver, was rebuked not for performing service, but for judging Mary, a contemplative person. The fact remains that contemplation will not be given to those who willfully remain at a distance from God, who confine their interior life to a few routine exercises of piety and a few external acts of worship and service performed as a matter of duty. God does not manifest himself to these souls because they do not seek him with any real desire. Thomas Merton. So hierdie mense is regtig iemand wat as ek hierdie woord lees, dan dink ek aan The Thinker. Ons almal ken daai stambeeld van daai ou wat so sit. Sit hy so, The Thinker, contemplative, om te dink, om regtig te sit en te dink aan hoe wonderlik God is. Net om sy heerlikheid en majesteit te probeer in jou brein kry. Soos hy liedjie wat sê, I can only imagine. Ek dink dit is elke contemplative se favorite liedjie. Is dit so?
Wel dan, slaan ek daai in raak. I can only imagine. Intellectuals, is enige intellectuals, slim mense? Wonderlik, ek is bly om te sien 'n paar intellectuals. Right, who are we? When intellectuals' minds are awakened, when they understand something new about God or His ways with His children, then their adoration is unleashed. If they are not learning new things about God, their relationship with Him feels stagnant. Intellectual pursuit has played a key role in advancing God's work. The early church was so successful in its witness to the pagan world, not only because they outlived and outdied the world, but they outtaught it. See Psalm 49, verse 1 to 4, and Proverbs 1, verse 5 to 7. Right thinking, conforming out thoughts to the thoughts of God, enables right living. A vast majority of the difficulties Christians experience in life is caused because we don't understand the scripture well enough. Right, what are the pitfalls? Loving controversy. See 1 Timothy 1, verse 4, 6, verse 4 to 5, and 2 Timothy 2, verse 23 to 25. Discussing aimed and defeating rather than caring for the welfare of the other person is not godly. In ander woorde, intellectuals is so sterk op die woord, as iemand net so klein bietjie verskil met jou rondom een of ander dogmatiese ding, dan is hulle gewoonlik geneig om op hulle perdjie te spring te sê, dit is nie so nie, jy's verkeerd, gaan lees dit weer. Ek dink Doc Lemmer is nogal 'n intellectual. Maar is maar net ietsie om na te kyk. Daar sê, fluit, die boekie is uiteindelik klaar, ek is nou so slim van Engels, ek kan hoëgraad Engels gaan aanbied by universiteit. Wonderlik. Ek gaan regtig ons moeite doen om te kyk vir 'n Afrikaanse verduideliking van hierdie, wat dit mooi opsom en dit vir almal e-mail. Jy kan altyd julle e-mailadres net vir Ursula stuur, so hierdie week sal ek vir almal enetjie stuur. Ek sal ook probeer kyk vir 'n ander toets as julle hom weer wil doen. Ek gaan ook vra of ons iewers in die toekoms 'n persoonlikheidstoets doen en die 5voudige bediening. Daai is actually baie lekker om te doen. Hierdie was martel. Maar dit was lekker. Ja nee, ek dink Grieks sal ek meer verstaan op hierdie oomblik. So daar is hy, die 9 sacred pathways. As jy weet wat is jou hoogste, onthou die name, gaan doen 'n bietjie navorsing, gaan Google tikkie naam in, wat sê hulle oor my, en gaan kyk jy dit daar so deur. Hierdie boekie het Ursula nou geprint so 'n halfuur terug, so 'n uur terug vir my, en die beskrywings daar is baie mooi, as jy nou nie in Engels kan verstaan nie, gaan soek dalk 'n Afrikaanse een, of gebruik Google Translate. Maar ek glo regtig om te weet wat se pathway jy in sterk is, help jou as 'n persoon ook om nader aan die Here te kom. As jy weet jy's 'n naturalist, dan gaan jy meer moeite doen om meer in die natuur te wees. Want jy voel, okay, dis waar ek geneig is om die Here te ervaar en sy liefde te ervaar is in die natuur. As jy, soos ek, wat sit nou weer, enthusiast is, lekker worship, musiek, klip hard musiek aan, sit op en afspring, lekker worship, hierso staan die mense aan die brand, sing en dans en al die lekker dinge. As jy weet dit is jy, doen dit bietjie meer. Ek gaan die enthusiast dophou volgende Sondag hiervoor, en kyk wie jive en wie staan en lekker sing en so. So gaan doen bietjie nog navorsing op jou eie rondom jou pathway. Gaan kyk 'n bietjie na die hoogste 3. Die hoogste 3, hierdie ding sê wel meer as 15, maar ek dink ons almal het seker alles bo 15. Wie het minder as 5 vir iets? Wie het minder as 5 vir iets? Niemand nie. Alright. So ek glo alles is redelik mooi opgesom. Ek gaan nou nie verder uitbrei oor dit nie. As daar enige vrae is, any questions? Ek sal dit vir julle verduidelik in hogere Engels. Niemand? Wonderlik. Wonderlik. Jordan? What happens if 2? Dis fine. Gaan doen 'n bietjie navorsing dit, gaan tik daai 2 name in, gaan kyk wat sê dit als en beweeg dan in daai rigting. Dit is
nie 'n sonde om meer as een te hê nie, jy het dan net 'n versplete persoonlikheid. As jy 5 het by jouself te hê, dan moet ons bevryding doen. Kom ons sluit gou die oë en dan sluit ons gou af en gaan drink lekker koffie. Hemelse Vader, Here, dankie dat ons meer kon leer van hierdie pathway assessment, Here, waar ons net kan weet waartoe ons moet beweeg. En Here, waar ons net kon lekker identifiseer, Here, waar ons lekker saam met U kan tyd spandeer, waar ons U ervaar, Here, of dit is by waar die tek die teer slaan, waar ons mense moet bedien, vir hulle moet bless met kossies, Here, waar ons hier voor moet staan en worship en sing en U naam eer, Here, of ons net in die natuur moet gaan loop en die bome en die voëls hoor sing. Here, dankie, Here, dat ons net kon leer, Vader, waantoe om te begin om te beweeg, Here. Soms weet ons nie wat om te doen om nader om U te kom, Here, maar dankie dat ons nou kan weet, dat ons 'n opsomming kan kry van waantoe om te beweeg. Here, ek vra, Here, dat ons elkeen sal seën, Here, met wysheid en insig. Hierdie Engels was nie baie maklik nie, maar Here, dankie dat U ons veilig hou en ons bless, Here. Dankie, Here, vir U goedheid en U guns. Here, ek vra, Here, dat ons sal behoed en bewaar vir hierdie week, Here, wat kom. Ek pleit U bloed oor ons elkeen. Here, ek sien die hande ook wat die kossies voorberei het wat hier buite is. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Kom ons gaan drink koffie.